Geniet jy nog God se teenwoordigheid? Is dit veel lekker? Belangrike vraag. Amen. Goed. Ek wil met jou 'n woord deel wat die Here op my hart afgedruk het. En dis eintlik elke Sondag deel ek met jou 'n woord wat ek by die Here ontvang het. Maar hierdie glo ek is ook 'n spesiale woord. Ek dink dit die tydsberekening is ook reg. Ek glo dit gaan relevant wees in jou lewe, ook in my lewe. En nou hoor jy baie pastore en dan sê hulle vir jou, of sê die gemeente, of die Here het my weer vroeg wakker gemaak. 2 uur die oggend, 3 uur die oggend, gemeente, die Here my wakker gemaak. Het ek aan jou gedink, gemeente, en het ek vir jou gebid, en dan klink dit baie heilig en so meer. Maar die Here werk so. Die Here kan jou wakker maak in die aand, en die Here jou al wakker gemaak in die aand oor 'n saak, iets waaroor jy bid, dalk vir jou kinders of wat ook al. Die Here werk so. Nou met alle eerlikheid, ek het sommer nou so tong in die kies dit het genoem, maar met alle eerlikheid, in die week wat verby is, een oggend, 2 uur, nou 'n goeie tyd vir my om wakker te word, maar 2 uur word ek wakker en die Here deel met my hierdie boodskap wat ek vir jou wil bring vanoggend. Maar ek kan eerlik sê dat die Here eers met my gepraat het en ek glo die Here gaan ook vanoggend met jou praat. Daar's 'n groot verskil om iets te doen wanneer jy dit moet doen. En om iets te doen wanneer jy dit wil doen. Byvoorbeeld, 'n man sal vir sy vrou blomme koop omdat hy dink hy behoort vir haar blomme. Hy moet nou blomme koop want hy is dalk in die dogbox. En 'n ander man sal vir sy vrou blomme koop omdat dit aan haar en aan hom vreugde verskaf. So 'n groot verskil tussen om iets te doen omdat jy dit moet doen en iets te doen omdat jy dit wil doen. Die daad is dieselfde, al twee het blomme gekoop. Die motief het verskil. Die een het gevoel ek moet blomme koop, die ander het gevoel ek wil blomme koop. Verstaan jy dit? Baie eenvoudige illustrasie. Weet julle wat? Dieselfde kan wees in ons verhouding met God. Dieselfde kan gebeur in ons verhouding met die Here. Ons kan kerk toe gaan. Jy's vanmôre hier, bly jy's hier. Ek sien die klomp sit die kant, want daar's nou 'n kaggelvuur, ek weet nie of julle nou die hitte daar probeer opwek nie. Goed. Daar is ook mense soos Morney gesê het wat vanoggend siek is en ons dink aan hulle. Van op die einde gaan ons ook intree vir ons gemeente. Maar jy kan kerk toe gaan, ouens, jy kan Bybel lees. Jy kan betrokke wees in 'n bediening. Jy kan vir die armes kan jy geld gee. En ander jy kan die regte ding doen. Want dit is die regte ding om te doen. Maar tog geleidelik kan jou verwondering en liefde vir die Here en vreugde in die Here tog geleidelik kan jou liefde vir die Here afkoel. Terwyl jy die regte ding doen. Dis moontlik. Die opwinding en passie wat daar eens in jou hart was vir die Here en vir sy saak kan vervaag oor 'n tydperk. Dis baie moontlik dat dit kan gebeur. En sonder dat jy besef, kan jou toewyding bloot plig word. Ek moet dit doen. Aanbidding, dit wat ons vanoggend gedoen het, kan 'n gewoonte word. Dis wat ons doen. Ons begin die diens en dan groet ons en dan kuier ons en dan bid ons en dan sing ons. So dis ons gewoonte. Hoor mooi, dit kan net 'n gewoonte word. Dienswerk kan 'n verpligting word. Maar ek moet help. Sekere Christene moet help. Dan hoor wat ek sê. En dis presies die saak wat Jesus aanspreek in Openbaring hoofstuk 2. Praat die Here hieroor. En dis ook die vraag wat ek en jy vanoggend moet antwoord. En die vraag is, dien ek Christus bloot uit plig uit? Of dien ek hom uit liefde uit en met vreugde? En die Here maak my wakker en ek sê dit vir jou en gedagtes begin in my maal, Pieter Norkeer. Dien jy die Here uit plig? Of dien jy hom uit liefde, passie, vreugde?
ek sekere dinge omdat dis my werk. Die pastoor moet daarom. Kom ons verstaan, daar is pligte, ouens. Daar is pligte wat op my rus. Daar's pligte wat op jou rus. Daar is pligte, jy kan dit nie wegdoen. Maar doen ek dit uit plig uit? Is die gedagte wat by my opgekom het en ek het met die Here daaroor gepraat. Die gevaar om die regte ding te doen om die verkeerde rede. Daar's gevaar daarin. Lees saam met my Openbaring 2 vers 4. Dis een van ons skrifgedeeltes. Ons het 2-3 skrifgedeeltes vervolging. Openbaring 2 vers 4 sê die Here, maar ek het teen jou dat jy jou eerste liefde verlaat het. Die Here praat hier met 'n gemeente. Hy sê gemeente, ek het dit teen jou dat jy jou eerste liefde verlaat het. Dis die gemeente van Efesus. Die gemeente van Efese was 'n indrukwekkende gemeente. Was 'n goeie gemeente. Hulle was suiwer in hulle leer, hulle het die regte dinge geleer, hulle het hard gewerk, hulle het volhard, hulle het geen valse leerstellings toegelaat nie. So in baie opsigte het hierdie gemeente die regte ding gedoen. En tog kom Jesus en hy kyk verder as net na hulle aktiwiteit. En hy kyk na hulle hart. En hy ondersoek hulle hart. En hy berisp nie hierdie gemeente oor hulle luiheid. Hy sê nie vir die gemeente julle is lui nie. Hy berisp nie hierdie gemeente oor valse leerstellings nie. Hy sê vir die gemeente, jy het jou eerste liefde verlaat. Julle doen alles reg, maar jy het jou eerste liefde verlaat. Hulle het nie hulle eerste liefde verloor nie, hulle het hulle eerste liefde verlaat. Wat beteken dit? Daai eerste liefde het begin afkoel. Het begin vervaag. So hulle liefde vir Christus het stadig maar seker opgehou om die middelpunt te wees van hulle hele lewe. Besig met die dinge van die Here, maar hulle hart het begin afkoel. Die tragedie is nie dat hierdie gemeente opgehou het om die Here te dien. Dit is 'n tragedie. Die tragedie is dat hulle aangehou het om die Here te dien, maar nie meer met dieselfde ywer en dieselfde passie en dieselfde verwondering as in die begin nie. Doen die regte ding, maar met die verkeerde rede. Sien jy dit raak? Hoe maklik, en ek sluit myself in, ek sê vir jou eerste is hierdie preek na my kant. Hoe maklik ouens kan dieselfde met ons gebeur. Ons kan deelneem aan die praise and worship. Die sangleier, sampie kan sê, gemeente, kom ons hef ons hande op. Kom ons klap saam, kom ons sê amen. En jy kan deelneem aan die praise and worship sonder verwondering. Jy kan die liedjie saam sing. Partykeer is daar 'n nuwe liedjie dan met die woorde maar volg op die bord, maar ander woorde ken jy uit jou kop uit. Jy kan dit outomaties doen. Jy kan jou oë sluit, jy ken die sang. So ons kan deelneem aan die praise and worship, maar die verwondering kan wegwees. Ons kan bid sonder verwagting. Nou, ek moet nou maar bid. Hoe is daar maniere om te bid? So ek kan bid sonder om te verwag dat die Here gaan antwoord. Sonder dat daar 'n afwagting in my hart is dat hy God is en dat hy my gebed hoor. Ons kan Bybel lees, ouens, sonder om gehoor te gee op wat ons lees. Want ek moet mos my Bybel lees, want dan die regte ding om te doen. Gemeente, ek vra vir julle die vraag en ek probeer nie vinger wys nie. Maar my vraag is, en ek noem nou hierdie voorbeeld want dit is so prakties, dit is so deel van ons godsdiens. Is dit nog vir jou lekker om kerk by te hoor? Ek vra jou nou, jy kan nou ja sê of jy kan sê, wat jy sê ja? Is dit nog lekker? Is daar 'n opgewondenheid vir jou wanneer jy Saterdag besef, is môre weer die tyd vir die familie om saam te kuier? Is daar daai opgewondenheid? Is daar daai afwagting? Of het kerkbywoning plig geword? Ouens, dit mooi daaroor. Kerkbywoning kan baie maklik plig word. Jou vrou kan sê, my man, ons moet 'n bietjie kerk toe gaan. Jou man kan sê, vrou, ons moet 'n bietjie kerk toe gaan. Jong mense, ons hoor, jong mense, jy weet, vandag se lewe, daar's allerlei generasies in. Jy kan nie kop hou met almal nie, maar almal het voorkeure en afkeure.
En baie kerke sê, maar die jong mense kom nie meer nie. Jong mens, is dit vir jou nog lekker om Sondag op die bestemde tyd, die bestemde plek, daar waar jou lokale gemeente is, saam daar te wees vir 'n oomblik, saam met ander gelowiges? Is dit vir jou lekker? Ons dank die Here, ons het 'n koffiehuis, hy is aan die gang en ons het gedroom daaroor en die Here het ons wonderlike dinge voorsien en daar's koffie en daar's lekker eetgoed en daar's 'n kaggelvuur en so meer, maar dis nie net waaroor dit gaan nie. Dis maar net die kuier, maar die lekker dinge moet hier wees. Is ek reg? So die vraag is dit nog vir my lekker? Is daar 'n opgewondenheid? Of moet ek 3 keer met myself praat, veral in die winter? Om op te staan en te sê, my siel, staan op, word nou wakker, gaan nou kerk toe. Psalm 122 vers 1 sê die volgende, 'n bedekaarslied. Hy sê, ek was bly toe hulle vir my gesê het, laat ons na die huis van die Here gaan. Is jy bly? Kan ek net, gee dan net vir my lekker glimlag. Is jy happy om hier te wees? Okay, check vir jou buurman. Kyk of dit 'n fake smile is. Kyk, weet ek sien niks by jou, geen emosie. Skryf vir. Sy skryf, ek is happy om kerk toe te gaan. Ouers, is 'n goeie vraag, is 'n belangrike vraag, is 'n seriously 'n eerlike vraag. Die grens, hoor mooi, en dis waaroor ek gedink het, waaroor die Here met my praat. Die grens tussen plig en ware liefde is gevaarlik dun. Ek wil dit weer sê. Die grens tussen plig en ware liefde is gevaarlik dun. Kom ek verduidelik dit vir jou. Wanneer jy iets doen uit plig uit, dan voel dit half reg. Kom ek kwalifiseer wat ek sê. Wel, ek gaan daarom kerk toe. Ek bly nie net by die huis nie. Dis daarom die regte ding om te doen. Hoor jy wat ek sê? Nou voel jy doen die regte ding. Ek gaan daarom kerk toe. Pastoor, ek is dan so 2 keer 'n maand as ek daar. So ek gaan daarom, ek bly nie net by die huis nie. So, jy doen die regte ding, en nou voel dit vir jou, jy doen die regte ding, en jy voel half, maar ek is okay, want ek gaan daarom kerk toe. Maar die vraag is daai kerk toe gaan, omdat jy hier wil wees, of om jou gewete te sis? Jy verstaan nie wat ek sê? So jy kan uit plig uit die regte ding doen, kan jy kerk toe kom en jy kan sê, wel ek is daarom Sondag in die kerk. En jy voel half okay om die regte ding te doen, maar die vraag is, hoe lyk jou hart? So die verskil, of die lyn tussen ware liefde en plig is baie dun. En jy kan jou gewete sis, deur uit plig uit die regte ding te doen. Het jy daai punt? Gaan dink bietjie daaroor in die week, dis 'n fyn lyn. Alles lyk reg aan die buitekant. Maar binne-in brand die vuur nie meer soos voorheen nie. As jy by die kerk kom, hoe gaan dit? Nee broer, gaan goed. En daar's 'n smile en daar's alles reg aan die buitekant. Maar jy weet binnekant, hoe lyk jou vuur? Die vuur brand nie meer so hoog en so helder soos voorheen nie. Kan die geval wees. Hoe gaan ek weet? Hoe gaan jy weet? Want ons groet mekaar met 'n glimlag. Nee, dit gaan goed man. Die Here is goed, maar wat gaan hier binne aan? Ek wil nie oordeel nie. Ek wys nie vinger na jou nie. Ek praat met jou wat die Here met my gepraat het. Maar ek het ook geweet, dis 'n woord vir my, maar is ook 'n woord vir jou. So ek wil jou aanmoedig. Almal wat hier is, ek wil jou aanmoedig, ek wil myself aanmoedig, dat ons vanoggend net weer na die motief van ons hart sal kyk. En net vir 'n oomblik net weer self eerlik met onsself sal wees. Paulus se geheim. Paulus het 'n geheim gehad. Dis ons tweede skrifgedeelte vir die oggend. Christus was sy grootste vreugde. Filippense 1 vers 21 sê die volgende. Paulus sê, want vir my is die lewe Christus en die sterwe is wins. Vir my is die lewe Christus.
en die sterwe is wins. Ouens, dink oor hierdie stelling. Dis 'n merkwaardige stelling. Dis 'n geweldige stelling waar Paulus sê, vir my is die lewe Christus. Die lewe gaan vir my oor Christus. My lewe gaan oor Christus. Hy sê nie my lewe gaan oor bediening nie. Hy sê nie my lewe gaan oor die suksesse wat ek behaal nie. Hy sê nie my lewe gaan oor die prestasies wat ek bereik nie. Hy sê, vir my gaan die lewe daaroor Christus. Ons hoor baie keer mense, kom ek noem dit nou vir jou prakties. En hoor nou net mooi, hier is nie 'n oordeel nie, maar ek wil net vir jou 'n perspektief hier stel. Baie keer dan sê mense, ek lewe vir visvang. Waar is die ander? Waar is jy? Okay, wie lewe vir visvang? Wag, jy is skyn heilige. Okay, hier is 'n beter een. Ek lewe vir vakansie. Kan jy handel? Party sê ek lewe vir perdry. Jy hoor wat ek sê. Ek is eintlik wat hulle sê, ek is mal oor vakansie. Ek is mal oor perdry. Ek lewe, dis en ons verstaan dit. Niks verkeerd met daai stelling nie. Ons verstaan dit. Christus was nie net bloot deel van Paulus se lewe nie. Christus was Paulus se lewe. Ek lewe vir Christus. Ek het 'n passie vir Christus. My vreugde is in hom. Verstaan julle daai konteks? Ek lewe vir die Here. Ek lewe vir die koninkryk sake. Ek lewe vir die kerk. Ek lewe vir sy mense. Dit maak my opgewonde. Alles aangaande God maak my opgewonde. Dis wat ek probeer kommunikeer. Paulus se diens vir die Here het gevloei uit sy liefde, nie uit plig nie. Hy het Christus nie bloot gedien uit plig nie. Hy het die Here gedien omdat die Here sy grootste skat was. Dit was sy grootste perspektief, sy grootste prioriteit. Ouens, terwyl hy hierdie brief skryf, sit hy in die tronk in Rome. Weet julle dat die tronk in daai tyd was nie ligte boeremusiek nie. Hy sit in die tronk in Rome en hy skryf, vir my is die lewe Christus en die sterwe wins. Die tronk en dit wat hy deurmaak, die swaar kry, steel nie sy vreugde nie. Hy sien dit as 'n geleentheid om in die tronk, ag hy dit die voorreg dat hy dalk met iemand in aanraking kan kom en wie hy die evangelie kan deel. Ek weet nie of daar daai tyd tronkbedienings was nie. Ek weet nie of daar pastore was wat die tronke gaan besoek het nie. So ek dink nie so nie. So hoe gaan jy by die ou uitkom in die tronk? Jy sit self in die tronk. So Paulus sien sy omstandighede. Dit wat met hom gebeur, wat nie lekker is nie, wat as sy gemaksone vat. En hy sê, maar hier is 'n geleentheid vir Christus. As ek en jy in die tronk sit of iets met ons gebeur, dan is dit 'n geleentheid vir ons om te kla. Here, maar ek verstaan nie nou nie. Here, hoe gebeur dit? Here, ek dien nie. Here, ek het U lief. Here, ek gee geld vir die kerk. Here, dit, nou gebeur dit met my. Ons is baie maklik om ons omstandighede te vat en daaroor te murmureer. Paulus sê, nee. Dit wat nou met my gebeur is 'n geleentheid vir die Here. Verstaan jy dat hy 'n ander denke gehad het? Verlede Sondag toe sê ek vir jou koning Dawid, ons het oor hom gepraat. Hy was van 'n ander planeet. Onthou daai boodskap, Paulus was ook van 'n ander planeet. Alles wat met hom gebeur het hy gesien deur die lens. Dis 'n geleentheid vir my om die koninkryk te bevorder. Sien ons elke geleentheid, sien ons 'n siekbed, sien ons geleentheid, dit wat oor ons pad langs kom, moeilik ons, sien ons dit as geleenthede vir die koninkryk van God om bevorder te word. Dit praat van, vir my is die lewe Christus. Ouens, ons wandel met die Here was nooit bedoel om net 'n swaar godsdienstige roetine te wees nie. Jy moet. Dit was nooit so bedoel. Ons verhouding met die Here was bedoel om hierdie persoonlike, intieme verhouding met 'n lewende God te kan hê. En dit moet opwinding in jou lewe bring. Dit moet passie in jou lewe bring. Plig sê, ek moet. Liefde sê, ek wil. Liefde sê ook, ek mag. Dankie Here, ek mag.
Sampie in sy aanbidding het 'n sinnetjie gesê, dankie Here dat ons die voorreg het om U te kan aanbid. Dat ons U mag aanbid. Dat ons mag vanoggend sing. Ek wil sing, want ek mag sing. Maar plig sê ek moet, liefde sê ek wil. Plig bereken die koste, liefde sien die voorreg. Plig vra, hoe min kan ek doen? Liefde vra, hoeveel kan ek gee? Verstaan jy, daar's 'n duidelike verskil. Jesus verlang ons onverdeelde liefde. Markus 12 vers 30, ons derde skrifgedeelte. En jy moet die Here jou God lief hê. Jy kan hierdie sinnetjie uit jou kop uit opsien, hierdie vers. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, uit jou hele siel, uit jou hele verstand en uit jou hele krag. Wat beteken dit? 100%. 1000%. Alles. Jy moet God lief hê. Met alles. Ons het nou vir mekaar gesê, ouens, jy kan die regte ding doen. Jy kan die regte ding doen. Dis reg om kerk toe te gaan. Dis die regte ding, maar met die verkeerde motief. Dit kan gebeur. Ons geloof gaan nie daaroor dat ons presteer voor God nie. Dis nie waaroor dit gaan nie. Here wil nie ek jy met elke keer moet ons net presteer nie. Dit gaan daaroor dat ons die Here sal lief hê met ons hele hart. En alles wat ons doen ons asof vir die Here. Vir die Here asof vir die Here. My werk, my verhoudings, alles, die manier hoe ek my finansies spandeer, bestuur, alles doen ek uit my verhouding, my liefde vir God. Here, wat sê U van hierdie saak? Hoe dink U oor hierdie saak? Ja, ek wil dit doen want ek het U lief. Dink jy kry die boodskap? God verlang ons hart, ouers, hy verlang ons siel, hy verlang ons verstand, hy verlang ons krag, hy soek alles. Hoekom? Want hy het alles vir jou en my gegee. Alles. Alles. En ons ken dit, en ons weet dit. Die Fariseërs, en ons wys baie keer vinger na hulle. Die Fariseërs, ouens, het plig vervolmaak. Mag jy dit nie, mag jy dit nie, mag jy dat nie. Maar het liefde gemis. Jesus maak siekes gesond op die Sabbat. Hulle is nie bly daaroor nie. Hulle eer nie die Here nie. Hulle is nie saam opgewonde oor die persoon wat siek is nie. Hulle worry oor die wet. So hulle plig vervolmaak, maar liefde gemis. Jesus verlang beide gehoorsaamheid en liefde van jou en my. Waarheid, soeteerheid, getrouheid en passie. Dis wat die Here soek. Ek wil 'n tweede laaste punt met jou deel en dan ons afsluit. Waarom verloor ons liefde? Ons eerste liefde. Jy al gedink, hoe gebeur dit? Dat jy daar oor 'n tydperk jou eerste liefde kan verloor. Ouens, weet wat, dit gebeur nie skielik nie. Dit gebeur nie oornag nie. Dit gebeur geleidelik. Oor 'n tydperk. Jy kom dit dalk nie eers agter nie. Dis die gevaar daarvan. Nommer 1 rede. Gewoonheid vervang verwondering. Gewoonheid. Ja, ons gaan kerk toe en ons doen die ding en ons jy het min of meer, as jy lank in 'n gemeente is, dan jy min of meer 'n idee van hoe die diens gaan vloei. En verwondering vervaag. Die voorreg om vanoggend hier te kan staan en die musiek te kan geniet en in 'n lekker kerk te kan sit. En nou ons vir 'n oomblik het ons geen bekommernis nie. En ek staan hier en ek is gesond en ek is gespaar en ek kan saam sing of op die noot is of onder die noot of nog woorde oor het aan die einde van die sang. Dit maak nie saak nie, my hart behoort aan die Here. Gister ry ek en ek gaan doen besoek by Mamelodi Hospitaal, gaan besoek iemand daar. Ouens, dis ellende op ellende.
Jy ry daar verby, jy sien 'n klomp goed, ek sê, Here, dankie vir alles wat ek het. Dankie vir gesondheid dat ek hier kan staan. Daar's nou iemand wat in 'n bed lê en veg vir sy lewe. Weet nie wat kant toe nie. Hier is ek en jy, kyk vir jou langs jou, sê hy, ek sien jou, jy's nog hier. Jy's nog vanoggend hier. Sien dit as 'n wonder. Hoe kan ek dan hier staan uit plig uit? Ja, maar die sing, want sompie sê ek nou sing. Ja, en my hand opsteek aan die pastoor, weet jy waar die baie gaan nie? Nee, ouens. Nee. Jy staan in die teenwoordigheid van 'n lewende God. Jy het nog 2 hande. Jy het 'n stem. Jy het oor om te hoor. Stemme gaan op. Rookoffer, 'n dankoffer, 'n aanbidding voor die lewende God. Sien dit vir wat dit is. Aktiwiteit vervang intimiteit. Ouens, ons raak so besig, en dis waar ek na myself kyk, en as jy in 'n bediening staan, jy raak so besig om die regte ding te doen. Ja, maar Here, ek doen die regte ding. Ek is besig met die saak. Jy kan so besig raak met die bediening, dat jy minder tyd hê met God alleen. Dis die gevaar. Nommer 3, afleidings verdring toewyding. Ouens, die lewe vreet ons op. Die lewe sluk jou en my in. Die pas is vinnig, jy kan skaars byhou. Maar afleidings verdring toewyding. Jou werk soek hulle pond vleis, jou gesin soek 'n pond vleis, jy moet die finansies laat klop, dinge moet gebeur, eise van die lewe word daar gestel, jy hardloop van die oggend tot die aand, onwillekeurig, dis nie dat jy wil nie, dit gebeur nie. En in die proses moet jy net besef, dis besig om my toewyding te verdring. Kom ek gee vir jou 'n oulike tip vanoggend. Wat nou vanoggend by my opgekom het. Toe ek weer helder wakker lê 2 uur die oggend. Wie van julle word nou deesdae 2 uur of 3 uur die oggend wakker? Ouens, ek verstaan dit nie. 2 uur helder wakker. Nou is dit te koud om op te staan en iets te gaan doen. Nou lê jy nou maar. Om te hoop jy gaan weer in slaap raak. OK? En dan 3 uur kyk jy op, dis nou 3 uur. As jy weer kyk, is dit 3:30. Hier so na 4 uur het jy nog net weer so half ingegaan. En toe jy weer kyk, is dit 4:30. Is dit nou net ek? Kom dit nou met ou, help jy nou reg, jy met ouer is. Kom dit nou met... Nou maar luister nou hierso. Almal van ons soek extra ure in die dag. Is ek reg? Ek wens ek het meer tyd gehad. Kry, die Here het vir 4 ure gegee elke dag by. 2 uur, 3 uur, 4 uur, 5 uur, 6 uur. 4 ure. 4 ure, gratis en verniet. Daar het jy 4 ure by elke dag by. 4 maal 5 is 20 ure, is reg. Help my nou vinnig reg. 20 ure 'n week extra. How's that? Free of charge. Imagine wat jy in 20 ure kan doen. Hoeveel Bybelstudie kan jy doen? Hoeveel boeke kan jy lees? Vir wie kan jy allemaal bid? Nee, ek het besluit, Satan, as jy my nou weer wakker maak, partykeer is die Here partykeer by. Maar as ek nou weer wakker skrik, dan gaan ek nou sê, right, ek gaan daai tyd nou gebruik. Dan ek skielik 2-3 ure extra by. Dit is nou simpel, maar ek sê net vertraai dit. Kos kan jy terugvoer of volgende week. Is dit reg? Ouens, Christus kan baie maklik in jou en my lewe skuif van die eerste plek na bloot net 'n belangrike plek. Dis die gevaar. Pieter, in jou lewe, sê die Here, ek kan skuif van jou eerste plek in jou lewe na 'n belangrike plek. Dit mag nie gebeur nie. Hoor jy my hart? Ek praat met jou, ek praat met myself. Jesus nooi ons uit, ouens, Openbaring 2 vers 5. Hy sê, onthou dan waarvandaan jy uitgeval het.
en bekeer jou en doen die eerste werke. So die Here roep ons terug. Hy sê hier is 'n probleem, maar dan gee hy ook die oplossing. Hy gee ook die oplossing. Hy sê, onthou waarvandaan jy uitgeval het. Onthou net, gaan net terug. Gaan dink aan daai eerste liefde. Gaan dink aan daai tye van opwinding. Ouens, ek kan 2 insidente of 2 tye in my lewe kan ek roep terwyl ek daaroor dink in die week. Die een tyd was, ek kan nie die jare onthou nie, maar ons was baie jonger gewees. Maar ek onthou daar was 'n tyd in my lewe, daar was 2 spesifieke plekke. Een keer het ons 'n bietjie vakansie gehou by Divelolo. Ons as gesin, selfs al julle sal onthou, ons het daar baie keer as gesin saam geklap en dan 'n vakansietjie gehou. Ek onthou daai tyd, ek kan nie onthou watter jaar dit was nie, maar daai tyd by Divelolo was daar net 'n opwinding in my hart. Nou, het ek vroeg opgestaan, met 'n koppie opgeklim, so op 'n klip gaan sit, so oor die bosveld gekyk, die sonnetjie wat later opkom, lekker gebid en Bybel gelees. Ek kon nie wag vir môreoggend nie. Want dit was net, en ek die Bybel het net my oopgegaan, daar het dinge uitgespring, skrifte en goed het sin gemaak. Dit was 'n opwindende tyd. Dit was een geleentheid. 'n Ander geleentheid was toe ek nog in Doringpoort gebly het. Wat ek gebid het, so 'n hele tydperk. Ek kan nie wag dat ek binnekamer toe kan gaan en net kan gaan bid, en ek onthou daai vreugde, daai opwinding, daai, yes! Ek smag weer na daai dag. Of nou nie daai tyd. Sê, Here, dit moet weer wees. Ouens, baie keer is selfs bid werk. Ek bid wat ek moet bid, nou voel dit soos werk. Ek sien hulle daai lyn. So die Here roep terug, hy sê, onthou net weer. Hy sê, doen net weer, bekeer julle, doen die eerste werke. Ek wil afsluit en ek wil vir jou 'n paar praktiese riglyne gee, wat jou gaan help en wat my gaan help, om net weer te kom op 'n plek, waar hy opgewondenheid, daai passie net weer maal in jou binneste. Nommer 1, onthou. Onthou. Roep in herinnering. Soos wat ek en my, daai tyd by Divelolo, ek kan dit onthou, vroegoggend. En ek het gelees en dit was net, dit het net uitgestaan. Ek onthou daai gevoel, Dink terug aan die vreugde, die dag toe jy jou hart vir die Here gegee het. Onthou jy hoe warm jou hart gebrand het. Vir party kan dit 'n klompie jare terug wees, vir ander onlangs, maar ouens, dink daai keer toe jy by Jesus uitgekom het, toe jy hom ontdek het. Gaan dink weer, onthou dit, roep dit op. Bring dit in herinnering. Dit waarvan die Here jou gered het. Onthou die wonder van sy genade. Die kere wat jy ernstig gebid het en die Here daar was, jy opgewonde oor hoe groot God, roep dit op. Nommer 2, ouens, maak tyd met Jesus. Maak dit weer 'n prioriteit in jou lewe. Ek wil eerlik sê, ek sluit myself in, ons is almal te besig. En ons kan almal iets daaromtrent doen. Maak tyd met Jesus weer 'n prioriteit in jou lewe. Ek moedig jou aan. Nommer 3, aanbid doelbewus. Nou ek het al die woord gebruik, intentioneel. Fokus met waarmee jy besig is. En dit is nie net Sondag nie, dis heerlik Sondag saam met die musiek en saam met almal. Wanneer ek hier staan, dan moet jy jou gedagte gevang. Ek is nou hier om die Here te aanbid. Ek sien nou hier om oor Maandag se meeting te worry nie. Aanbid doelbewus. Maar aanbidding is nie hier nie, aanbidding is 'n leefstyl. Môreoggend in die kar op pad werk toe, terwyl hy weer verkeer is en jy weer 5 minute te laat gery het en jy weer 'n halfuur in die verkeer, great, maak jy 'n halfuur aanbid. Doen dit doelbewus. Doelbewus. Jou hele week deur, doelbewus, aanbid, doelbewus. Here, ek loof U. Here, ek prys U. I take pleasure in worshiping You, Lord. Doen dit intentioneel. Dink dikwels aan die kruis. Ouens, dis waaroor dit gaan. Die kruis van Jesus. Dat 'n sondaar soos ek kom red het. Dink dikwels aan die kruis. Eintlik elke dag. Dankie Here, dankie Jesus dat U in my plek gesterf het. Dankie dat U my sonde weggeneem het.
Dink dikwels aan die kruis. En dan ouens kan jy bid vir hernieude passie. Ons 'n liedjie wat ons sing, rekindle the fire that once burned bright. Here, steek weer hierdie vuur in my, wat eens hoog gebrand het. Here, steek dit weer aan die brand. Maak my weer opgewonde, Heilige Gees, oor die dinge van die Here. En as jy bid volgens God se wil, sal jy kry. En is God se wil nie dat ek en jy warm sal brand vir hom nie? Ek sluit dan af. Die vraag is nie of ek en jy geestelik die regte ding doen nie. Ons doen die regte ding. Die vraag is, hoekom doen ons dit? En met wat se hart doen ons dit? Dis die vraag. So ek wil vir jou sê, hou aan om die regte ding te doen. Maar doen dit met die regte gesindheid. Jesus soek nie bloot werkers nie. Hy soek aanbidders. Hy soek aanbidders. Hy soek nie bloot net dienaars nie. Hy soek manne en vroue, oud en jong, wat hom liefhet. Wat hom liefhet met 'n passie. Wat hom eerste stel. Die gemeente van Efese het hulle plig gedoen, ouens, maar nie meer met vreugde en met liefde nie. Paulus het alles wat hy gedoen het, selfs sy swaar kry, uit liefde en uit vreugde gedoen. Elke geleentheid, hoe gaan ek die koninkryk, hoe kan ek hier iets vir die Here doen? Totaal ander. En nou wil ek met jou praat, en ek praat met myself, en jy hoor die Here het met my gepraat. Miskien besef jy dit dalk nie, dat jou wandel met die Here bloot net routine geraak het. Miskien het jy dit nie eens agtergekom nie, want jy doen die regte ding. Jy woon steeds die dienste by, hier sit jy vanoggend. Jy dien die Here steeds, jy glo steeds, maar die vuur in jou hart brand nie meer so hoog en so helder, soos in die begin nie. Jesus kom na die gemeente, hy sê, ek ken julle, julle doen goed, maar jy die eerste liefde verraad. Jy doen die regte ding, maar jou hart is nie meer by my nie. Gemeente, dis die woord van die Here vir jou en vir my vanoggend. Vat dit in die week wat kom, gaan dink daaroor, gaan let op, besef hoe dun is daai onderskeid tussen ware liefde en plig, want plig laat my tog voel, maar ek doen die regte ding, ek doen dit daarom. So ek voel half alright. Sien jy daai fynheid? Ek oordeel nie, ek wys nie vinger nie, ek kyk dan nie, niemand sê jy nie, ek kyk eers na myself. 2 uur, Dinsdagoggend in die week, word ek wakker, en die gedagte kom by my op, Pieter noteer, dien jy die Here uit plig, dien jy hom met liefde, met vreugde, met passie. Het jou werk plig geword, of jou bediening werk geword, of bly dit 'n voorreg? Sampie, kom speel vir ons daai lied, kom op musikante. Ek wil jou nooi om 'n lied te sing. Ons gaan dit ons gebed maak. Maar wie wat nou kan gebeur, ek kan vir jou vra om saam te staan. Ek kan vir jou vra om die lied te sing, en jy kan hom saam sing, en jy kan hom ken. En dit kan nog steeds net routine wees. Maar die pastoor het nou gevra ons moet staan, so ek moet nou seker staan. Ek moet nou die regte ding doen. Kan ek jou vanoggend aanmoedig om met die regte motief saam met my te staan? Dan sing ons hierdie lied. As 'n lied wat sê, ek dink die woorde sê ergens, met die regte lied. Herstel die passie binne in my. Is dit hy? Die woorde daar. So ons sing hierdie lied, maar sing hierdie lied nou saam met my. Ek kom volgens sing, sê Here, ek wil weer opgewonde wees oor alles omtrent U. Alles wat die koninkryk bevorder.
moet my opgewonde maak. Enige geleentheid waar u saak gedien kan word, moet my opgewonde maak. Elke dag wat ek hier kan wees, moet my opgewonde maak. Waar ek bedien by die hospitaal, moet my opgewonde maak. Al ry ek 5 uur die middag in Mamelodi se straat af, en dit vat jou 2 uur om by die hospitaal uit te kom. Here, laat dit my opgewonde maak. Hoor wat ek sê. Alles wat ons doen, as ek iemand bel, laat ek dit bel met 'n passie. As ek vir iemand 'n boodskap stuur, laat dit wees met 'n passie. As ek bid vir myself en my familie, laat dit wees met 'n passie. As ek U aanbid, Here, laat my gedagtes hier wees, dat ek U aanbid met passie. As daar 'n bidgeleentheid is ek daar. As daar 'n kerkaktiwiteit is ek daar. Here, waar U my kan gebruik, herstel die passie binne in my. As jy hierdie lied wil sing as 'n gebed, dan sing jy hom. Ek wil hom sing. Spesifiek daai frase wat sê, Here, herstel weer die passie binne in my. Maak dit volgens jou gebed. Gemeente, hoor jy? Want dink oor hierdie woord. Dat dit maan jou gedagtes. Plig en ware liefde, daar is so fyn lyn. Kom weer op die plek waar jy opgewonde raak oor die Here. Amen. Die lewe maak ons afgestomp. Kom ons sing hierdie lied saam.
eerste bly in ons lewe, Here, dat vanuit ons liefde, vanuit ons vreugde in U, gebeur ons lewe. U is nie 'n bysaak tot ons lewe nie. U is ons lewe. Here, herstel die passie in ons harte, o God, juis in die tyd waarin ons leef. My gebed in Jesus naam. Amen. Amen.